Goeiedag, kom ons begin hierdie dag met hierdie woorde. Jesus het klaar oorwin. Vandag kom Jesus vir ons hoop gee, deur die belofte dat hy die wêreld oorwin het, dat hy alles reeds gewen het. Dis goeie nuus. En ek en jy gaan swaar kry beleef en ons het nodig om oorwinnings te hê en daar's dalk 'n paar struikelblokke wat in hierdie dag vir jou voorlê, maar hier is die goeie nuus. En alles wat jy doen en alles wat jy aanpak en alles wat jy oordroom en alles wat vir jou vandag voorlê, Jesus het klaar oorwin. So as ons net dit kan beleef, kom ons hoor wat sê Johannes 16 vers 33 en dan vat ek jou nog 'n entjie verder met hierdie skrif. Hy sê, ek sê hierdie dinge vir julle, sodat julle in my rus en vrede kan vind. In die wêreld sal julle swaar kry beleef, maar skep moed, ek het die wêreld reeds oorwin. So dikwels vind mense die Here en hulle volg die Here en veral nuwe gelowiges wat disippels word van Jesus, ervaar ewe skielik groter druk en dinge wat gebeur en voel of hulle wêreld dalk vir 'n oomblik uit mekaar uitval. Hier is die goeie nuus, Christus het die wêreld oorwin. Die vyand hou nie van die plek wat ons leef in volle afhanklikheid van die Here om te leef daar waar Psalm 23 sê na waters waar is dit wat hy ons heen lei nie. Hy wil ons bang maak. Hy wil vir ons vertel van waar is jy oorwinning? Kyk hoe lyk jou lewe nou? Jy het Christus aangeneem en wat het gebeur? So dikwels is dit net nodig om by plekkie uit te kom, van rustig raak, my oë toe te maak en sê Here, U is in beheer. Ek gaan nie bang raak nie. Gaan nie benoud raak nie, want die oorwinning lê by U. U het alles van hierdie wêreld in U hand geneem. U het reeds gewen. Soos die vyand kom klop, as hy kom vrees by jou wakker maak, dis nie van die Here nie. Vrees kom nie van hom nie, maar krag, liefde en selfbeheersing. So ek en jy kan hierdie dag ingaan met die wete dat Christus het die wêreld oorwin en wat ook al vir jou voorlê, saam met Christus is jy meer as 'n oorwinnaar. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die wete dat U die wêreld oorwin het. En ek U eiendom is, ek en elkeen wat luister hier na aan U behoort en dat U vir ons die krag gee om ons oorwinning in U en deur U vas te gryp in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê en gaan leef in die oorwinning wat Christus vir jou gee. Sien jou môre. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.